hoe gaat het? Gaat het goed? Of niet zo goed, niet of slecht? Hoi! Het is zo koud hierdie week, nee? Ek weet wat ons harte lekker warm zal maken. Kom ons kyk saam na nog 'n episode. Vers 4. Ook wanneer ek deur 'n diep en donker vallei moet loop, sal ek nie bang wees nie. Want U beskerm my, soos 'n herder sy skape beskerm met sy stok en sy kierie. Hallo julle, dis so lekker om julle weer vandag te kan sien. My missiekode vir vandag is, al gaan ek deur die diepste donker, sal ek nie bang wees nie, want God beskerm my. Sjoe, dit klink bietjie skrikwekkend. Maar, onthou julle ons missiekode van laas week? Hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. En wat 'n belofte! Snap, crackle en pop, het die G-man deurgekom vir my. Ek sou dit nooit daar uitgemaak het as dit nie vir die G-man was nie. Onthou, daar is 3 stemme in ons kop en ons moet altyd seker maak, ons konsentreer op God se stem. Miskien het jy dalk ook al so 'n belewenis gehad. Onthou om my te laat weet. Ek het WhatsApp. Ek stuur gou vir jou my nommer, dan kan jy vir my prentjie stuur.
Hi Gigi, is jy gereed vir jou missie? Hallo G-man, ja ek is, ek kan nie wag nie. Vandaagse missie kan dalk 'n bietjie moeilik wees, maar moenie vrees nie, want ek is met jou. Na laas week G-man, vertrou ek jou met my lewe, want ek weet jy is by my. Dit is goed om te hoor Gigi. Om te begin, het jy nodig om te soek na 'n tonnel. Dit is veronderstel om nabij te wees. Ek het dit gekry! Is dit hierdie klein en donker tonnel, G-man? Ja, Gigi, maar moenie vrees nie. Jy sal pas in daardie tonnel en ek is hier met jou. Ok. Goed gedoen, Gigi. Jy het in die tonnel ingegaan. Nou het ek nodig dat jy vorentoe kruip. Ok, G-man, ek vertrou jou. Hou net asem. Jy is ok. Al is dit baie donker. Nee, nee. Ek kan nie hierdie doen nie. Ek kan nie asemhaal nie. Ek kan nie sien nie. Help! G-man, help my. Ek wil nie hier wees nie. Ek is bang. Kry my uit. Help! Gigi, luister na my stem. Nee, ek wil nie hier wees nie. Ek is bang. Ek weet jy is bang. Maar kom ons neem 'n diep asem saam. Tel tot 5. Asem in. 1. Asem uit. Nou doen dit weer. 2. 3. 4. 5. Gigi, kry jou projektor sodat ek vir jou 'n storie kan wys van een van my agente, Gideon. Hierdie is Gideon. Hy was die regter van Israel. In daardie tyd het 'n groep mense genoem die Midianiete, die land waarop die Israeliete gewoon het begin oorneem en die Israeliete het aan hongersnood begin ly. Hulle het niks kos gehad om te eet nie. Hulle vra toe vir God om hulle te help. God het vir Gideon toe gekies om die Israeliete te red en hy het vir hom die krag gegee om 'n hele weermag te kan lei. Eendag word Gideon en sy weermag vroeg wakker en beweeg hulle naby aan die Midianiete se kamp. Maar God sê vir Gideon dat hy te veel vegters in sy weermag het. Toe sê God vir Gideon dat hy al die mans wat regtig te bang was om te veg, huis toe moet stuur. Gideon was gehoorsaam en het gedoen wat God van hom gevra het. 22.000 mans het daardie dag huis toe gegaan en daar het slegs 10.000 oorgebly. Maar God sê vir Gideon dat dit steeds te veel vegters was. Hy sê vir Gideon dat hy al die mans moet neem na 'n waterstroom wat daar naby was en dat God hulle gaan toets. Nadat Gideon al die vegters tot by die water gelei het, sê God vir hom dat hy die mans in 2 groepe moet verdeel. In een groep moet hy die mans wat kniel en die water skep met hulle hande en dit so drink. Die ander groep met mans wat kniel en die water direk met hulle monde drink. Gideon maak soos God hom vra en slegs 300 mans het die water uit hul hande uitgedrink. Toe sê God vir Gideon, met hierdie 300 mans sal ek julle red en sal julle die Midianiete oorwin. Stuur die res van die mans huis toe. Weereens is Gideon gehoorsaam en stuur hy die laaste groep mans huis toe. Daardie nag maak God Gideon wakker en sê dat hy na die Midianiete se kampterrein moet gaan en gaan luister wat hulle sê. Gideon het 'n vriend geneem en hulle het na die kampterrein gegaan, maar daar sien hulle 'n verskriklike groot weermag met so baie kamele. Hulle kon nie eens die hoeveelheid mense of kamele tel nie. Maar toe hoor hulle een van die Midianiete praat en luister hom af. Die Midianiet was besig om iemand te vertel van 'n droom wat hy gehad het die vorige nag.
En in die droom het God vir Gideon die oorwinning in die oorlog gegee. Toe Gideon hierdie hoor, het hy God begin prys en aanbid. Toe het hy sy 300 vegters by mekaar gekry en na die Midianiete se kampterrein gegaan. Hulle het op hulle horings begin blaas en hard geskreeu en fakkels van vuur in hulle hande gedra. Die Midianiete vegters het begin rondhardloop, allemaal in 'n toestand sodat hulle net kon wegkom. Maar toe het God die Midianiete verwar en teen mekaar laat begin veg. As gevolg van God se krag het die Israelitiese weermag daardie dag die oorwinning gehad. Sjoe, so Gideon het alles teen hom gehad. Hy was verseker om te verloor. En tog het jy dat hulle weermag verminder. Hoekom? Wel, Gigi, ek wou hê mense moes weet, buite 'n skaduwee van 'n twyfel, dat ek die een is wat die stryd gewen het en nie hulle nie. Omdat ons in 'n gebroke wêreld leef, sal mense altyd deur moeilike dinge gaan. Amper soos die diepste donker vallei. Nee, G-man? Ja, Gigi, net soos jy lees. Die een ding wat my agente moet weet, ten alle tye, dit maak nie saak wat hulle in die gesig staar nie, of wat hulle deurgaan nie. Ek is reg daar met hulle. Al voel dit nie of jy altyd is nie, nee, G-man? Veral as jy nie voel dat ek daar is nie, maar jy het nodig om te weet dat ek my beloftes hou. In jou missiegids in Jesaja 41 versie 10 het ek beloof, moenie bang wees nie, want ek is met jou. Moenie mismoedig word nie, want ek is jou God. Ek sal jou versterk en jou help en ek sal jou opbou met my sterk regterhand. Soos ons missiekode van laasweek. Ja, Gigi. Nou wat was jou missiekode vir vandag? Al gaan ek deur die diepste donker vallei, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. U beskerm my soos 'n herder sy skape beskerm met sy stok en sy kierie. Dankie liewe Vader dat ek weet dat al is ek bang, is U by my. En dat ek nie bang hoef te wees nie, want U beskerm my. Dankie God dat ek veilig by U kan wees. Amen. En ek sal jou altyd beskerm, Gigi. So fokus op my stem en laat ek jou lei. Okay, G-man, wat moet ek doen? Daar is iets in jou sak. Nadat jy dit gevind het, gebruik dit en hou dit net vorentoe. Geweet het net wat ek nodig het. En al het vrees my oorgekom, het jy my nooit verlaat nie. En ek weet dat as ek weer deur 'n klein en donker tonnel moet gaan, dat ek nie bang hoef te wees nie, want jy is by my en jy beskerm my. Dankie, G-man! Maatjies, is dit daarom nie wonderlik om te weet ons almal het 'n pappa in die hemel wat altyd by ons is nie? Ag, nou voel ek sommer warm en dankbaar. Julle, vandag is ons Vadersdag. Ek hoop julle het dalk 'n mooi prentjie geteken vir jou pappa of jy dalk so klein persentjie vir hom. Of miskien kan jy vir mamma vra om vir hom 'n lekker koppie koffie te maak. Of miskien is daar van julle wat vir pappa mis vandag. Miskien kan jy vir hom bel of zoom of 'n boodskapie stuur. Of onthou maat, ons almal het die heel beste pappa in die wêreld ooit in die hemel wat altyd by ons is. Mooi dag, ons sien julle weer. Bye bye.